kom aangeloop, soos 'n kat met klou, sy karate en sy ninja tricks, wow. Met sy stokkies wat soos weerlig snel, op TikTok is hy die absolute held. Ja, Kaaswors, sy naam so groot, in die ska die weers weg, hy die dood, met 'n glimlach wat jou hart sal klop, op TikTok kry hy al die top. Sy naam is Chuck, die ninja boss, met super stoet en ninja gas. Nergens kan jy hom vang of stop, Chuck Kaaswors op TikTok die top. Sy kaaskrulle laat jou maag raas, maar sy ninja skills laat jou asem haas. Met karate roetes wat geen end het, op TikTok maak hy 'n splinter nuwe set. Elke keer as jy hom sien, jy weet, hy en die moves, hy bring die prik. Met 'n ninja masker en 'n cheese flare, Chuck Kaaswors, hy is regtig reg deur die weer. Hy spring en kap met die grootste gemak, sy stokkies draai in 'n fluisteragtige klap. Op TikTok hy is nie net 'n meisie lok, maar 'n ware ninja stroom geen grap. Sy naam